Okay. Hallo julle en welkom by die tweede episode van die Kuier Radio. Tweede amptelike episode. Ja, welkom by ons. Tweede episode. Tweede episode. Pop is jou ankel. Lekker. Ja, so dit is Sondag en lekker om jou hier so te hê, Mattie. Dankie. Kan sê ek het jou lanklaas gesien. Wel, ons het amper 'n hele week nou saam spandeer om 'n kamer oor te doen. Ja. Maar was lekker geweest. Gister het ek bietjie bloed gesweet om hierdie enamel van hierdie boskaas af te kry. Ek het nog steeds 'n verfie hier iewers, maar is alright. Ja. Ja, ons kap het net van my toonels ook afhaal. Anyway, met die toonels vandag. Ja, grap. Okay, die man sê hy gaan vir ons 'n verversingkie bring. Jy het seker gemaak is 'n verversing, nee. Ja, fok, ou, so het podcast te lank wees, ou. Man raak dors, jy baie praat raak jy keel droog. Ek het nou vir jou ietsiekie. Jy moet nou trou, nee. Sodat jy dit kan doen. Okay. Cheers. Ja. Okay, yes, waar steek mens die ding weg? As ek my hier so sit, dan gaan niemand my gesig kan sien nie. Maar okay. Hoe was jou week gewees, Billy? Was lekker. Was die naweek bietjie babbelas, wel, begin van die week bietjie babbelas gewees. O ja, jy het 'n robbelaas naweek gehad. Ja. Nog steeds jammer daaroor. Nee, is okay. Gedaande sake. Ja, maar was lekker. My week was alright. Was besig. Was lekker. Ja, en jou nou? Is jou dag? Of jou week? Besig by die werk veral. Lekker besig. Het weer 'n lekker boeretuin gekry daar op die arms. Ja, jy weet mos. Two-tone is die plan met hom. Ek gaan nou begin om te probeer two-tone. Two-tone is die plan. Nee. Ons kom daar. Ja. Maar hoor hier so, ek is trots op jou. Jy lyk vandag soos 'n regte boertjie. Dankie julle. Afrikaner boer nogal. Kan ek sê. Ja? Dit was die goeie invloed wat jy op my lewe is. Ag, ek is so bly. Ek het nou al 'n paar vellies ook bestel. Anyway, ja. Is dit? Wat se vellies? Rooi is. Soos David Kramer se. Nee, wat se vellies? Boerboel. O nee, ek weet hier is daai wat jy kry op die internet. Dis so app of nie app nie, plek wat ek gekry daar op Facebook en toe. Selle app wat my vrou gebruik, Timo. Nee, is nie Timo nie. My onnies kom van Timo af nou. Legit. Ja, hulle slaan deur. Anyway, ja. Tough times, guys, tough times. Nee, lekker. Moeilike tye. Ons wil eers sê dankie vir al die likes en follows. Dit beteken baie. Guys, julle is besig op TikTok, jong. Ja. Maar ons waardeer, ons waardeer. Ons het nog groot planne. Ons gaan bietjie na plekke toe gaan. Ons het dinge om te amper sê ek mense om te doen en dinge om te sien. Ek wou dit ook sê. Yeah. You never know. Maar ja, ons het 'n paar plekke waartoe ons wil gaan, 'n paar gaste wat nog gaan opkom. So ons is nou eers by episode 2 en ja, ons gaan groot gaan. Baie dinge wat wag. Kyk, so ons het 'n paar goedjies hierso vandag, nee, ons gaan eventually sal ons daarby kom, ons gaan 'n what's in the box challenge doen. Jy mag nie die P-woord gebruik nie. Jy mag nie goggas insit wat my kan byt nie. Weet wat ek gaan insit, lewe daarom nog. So as die P-bom drop, daar is nou 'n manier van soos om te piep. Ja, moet ek hom bleep asseblief. Okay. Imagine ek sit nou hier op die live en sê was klip. Sorry. My bra. Sorry. My bra. Sorry. Sorry. Okay, nou van nou af is dit seker nou nie meer family friendly. Dit is nog steeds familievriendelik. Dis net moenie my skrik maak nie. Want as jy my skrik maak, dan vloek ek buitensporig te veel. Ja. Staf daar. Okay, ek het nog ietsie saamgebring wat ons hier in gaan sit. Oh. Net hier. Wil jy renoster of die leeu wees? Ja, ek vat die leeu. Okay. Nee, ek sal hier renoster vat. Ek sal hier renoster vat. My horing is groter as joune. Nee, lekker om te weet. Okay. Wat nou? Jy sit joune op die tafel, myne is nog by die huis. Waarvan praat jy nou? Waaraan dink jy? O, okay. Ek vang nou eers. Jou siek fucking mens. Okay. Anyway. So ons gaan begin met so 'n paar Dad jokes. Ek het regtig probeer. Ek kry nie goeie dad jokes nie. Ek moes hom nou gevra het voor die podcast begin en wat is flankeer? In Engelse woorde, flirt. Ek dink jy jok vir my. Ek gaan dit Google na die tyd. Ek gaan Google dit. Want daai ding maak glad nie vir my sin nie. Net nie sê jy het met jou sussie geflankeer nie. Nee, ek sal nie. Dit mag dalk fok op wees. Al weet ek nie wat dit beteken nie, sal ek dit beteken flirt, flankeer, flink, flirt. Flink. Flirt. Okay. Is flankeer in Afrikaans. Alright. So, ek het vir ons, waar is dit nou hierso? Ek het vir ons 'n brandfyntjie, né? Nog 'n brandfyntjie. 'n Bietjie sterker een. So, as jy lag, dis hoor die dad jokes is regtig die droogste grappies. Ek weet nie hoekom kan 'n mens lag daarvoor nie. Ek het ook gesoek vir dad jokes en dit was nie, dis nie hele, ja, dis net kort grappies. Dis dad jokes. Okay. Ek het net 'n goeie sauce gehad. Die hub. Huh? Die hub. Nee, ek slaan met Pornhub. Okay. Ja. Ja, so as jy lag, knerts hy vir jou. Okay. Okay, moet ek hom ingooi? So ja, gooi so lank in. Ja, maar ek dink nie een van ons gaan lag nie. As jy lag vir hierdie chom, dan is jy ding is baie vlak mens. Party mense lag vir die droogste kak op aarde. Nee, ek weet dit. I mean, kyk na my geboorte. Ek weet dit. Wie het gelag? My pa. Oh. Okay, wag, okay. Sê wie moet eers gaan? As sy phone sterk. Jy gaan eerste. Jy kan eerste gaan. Maar gooi so lank, gooi so lank 'n shot. Jy moet 'n shot ingooi. Dit gaan lank vat as jy nou. Okay. Dis dit gemakliker. Hê hom vir ons. Okay. O, ek kom gooi. Ja. Nee, moet nou nie dubbel gooi nie asseblief. Hier is 'n single. Ja, grap. Nee. Ek gooi nie dubbels nie, ou. Sy. Dis regtig droog. Droog. Okay, definitief nog kom ek skop ons af. Aan ons afskop, okay. Wil jy ons afskop? Yes, ek hoop ons het 'n pakkie Gaviscon iewers. Nee, daai pilletjie wat ouma vir jou gegee het sal werk. Hy sal klaar weg, ou. Okay, maar in elk geval, okay. Ja, wat gaan jy? Hoekom hou mans daarvan om 'n GPS te gebruik? Nee. Dis die enigste vroue stem wat hulle kan ignoreer. Tel dit vir, so sê nou maar ek sê die grap en ek lag. Dan drink jy. Oh, okay. So maar moet 'n lag wees. Nee, smaal nie. Ja, smaal werk. Werk nie. Smaal tel nie. Okay. En ek mag gaan. Go for it. Soos elkeen, jy lees een, ek lees een. Ja. Okay. Dis hoe dit werk. Okay. Ek het nuwe vensters gekry. Ek moet sê, ek sien baie uit. Dis droog. Dit is nie droog nie. Laat die sluk boetetjie, jy lag hier. Nee, ek lag nie vir die grap, ek lag omdat dit droog is. Jy mag nie lag nie. Jy mag nie lag nie. Ek lag omdat dit droog is. Maar ons gaan nie lag nie. Sluk, sussie, sluk. As ons dit vir jou 'n refill kry. Daai ene. Just 1-0. Yes, dis so slag. Ek weet nie hoe kan mense dit drink nie. Maklik. Gooi dit in jou keel af. Ek kom net 'n bietjie meng. Sis man. Right. Okay. Nommer 2. Okay. Wat sê die vrou toe haar man vir haar sê, vra of sy vir hom iets kan maak sodat hy kan beter voel? Ek weet nie. Ja, enkel. Ek vang dit nie. Ja, 'n enkel. Is dit nie ja, 'n engel nie? 'n Enkel? 'n Enkel. Is nie soos 'n enkel dop nie. Ek weet nie, maar ja, ek sal beter voel as my vrou vir my, wel, as ek 'n vrou gehad het, as my vrou vir my enkel wou gooi. Okay. Baie droog. Ek verstaan halfte van dit nie. Slegste ding van 'n longoorplanting is oh, ek ken hom. Die eerste slukkie slijm wat jy uithoes, is nooit joune nie. Ek ken daai een. Dis vies, dis vuil. Daai is nasty. Ek ken daai Ek een. baie dink aan slikwors. Anyway. Yes, slikwors is dam lekker. Nee man, sis. Gaan aan. Okay. Jy het gelag. Ja? Jy het gelag. Nie veel grap nie. Jy mag nie lag nie. So die segment gaan Jy mag nie lag nie. Ek joke. Ek joke. Joke. Ek wil nie, net sê. ek wil nie 'n dronk ou host hê nie. Yes, ek voel al klaar, maar gaan begin gaan kamp, man. Lekker. Sjoe. Okay, my vrou het vir my gesê ek moet meer romanties wees. Toe gaan ek werk toe en toe onthou ek daarvan. Toe stuur ek vir haar rosie op WhatsApp. Dis fucking dis droog ou. Ek kan nie. Ek kan nie. Ek kan nie. Ek kan dis Hey hom. Hey hom. Oh, dis baie droog. Dit is droog. Okay, sien hier, nee, hier, nommertjie 4. I don't know. Ou, dit proe soos Jägermeister. Jy. So wat noem jy twee wurms wat verlief is? Twee wurms wat verlief is. Soilmates. Dit is droog, ou. Mens lag nie vir die Laat jy- grap nie, jy lag omdat dit vertraag Laat jy is. sluk. Ag nee. Oh, Wat was dit? Ag nee. 2-1. Stefan Ja. 1, Sean 2. Twee. Nee, nee. Stefan 2. Oh, ja. Ek bedoel wie gelag het. Lieflik. Jessie sessie. Okay, My guy. hey hom. Is jy nommer 4? O nee, is nou ek. Dis jy. Okay, hoekom koop ouens altyd groot bakkies? Ek weet nie. Omdat hulle te min hout koop vir vuur. Vir die vuur. Maak sin. Nee, maar dit is droog, ou. Dis fucked up. Ou, wag man. Ooh. Jy het my zweebrandpilletjie. Nee, jy gaan suffer saam. Ons suffer saam. Jak, jak, jak. Jy moet hom eers bietjie laat brand. Jy kan nie Nice. Hier so kom die flankie. Hoendervleis, hè? Hoekom? Is dit lekker? Ja. Oor die daai goed is baie stout as jy dit meng Wat? met 'n bietjie Pepsi. Wat? Daai. Ja. Zo'n Pepsi. Ja, hou my oor aan. Hoekom? Ek weet nie. Pansy. Dit is glad nie lekker nie. Pansy. Alright. Okay, volgende keer as jy nou die laaste is wat nou drink, né? Sy gesig trek, drink hy dubbel. Okay. Jy moet hom drink so en jy mag nie chase nie. Fuck. Gaan lê daaronder. Ek het nog eers geëet vandag nie, ou. Ek ook nie. Dan nou vir my Nee, ek lieg vir jou. Ek het vanoggend net voordat ek daar na jou toe gekom het, het ek twee klein sausage rolls geëet. O, dis kom jy En sobrand gehad het toe by my aankom. Die soeibrand vir my. Okay, is jy reg? Hey hom. My meisie het mos vir my gesê, as ek nog een stupid gift koop, steek sy dit aan die brand. Toe koop ek vir haar kersse. Okay. Okay, die klink soos jy. As jy sê flankeer is flirt. Oh. Okay. Ek het vir my vriendin gevra of sy wil hê ek moet ophou flankeer. Toe sê sy ja. Toe sê ek vir haar goed, maar jy gaan my baie mis. Nee, daai is definitief flirt. Hoe word jy hierdie dad jokes gekry? Ek gaan nie my source uitdeel nie. Afbob.com en dis dood. Daar is lelik. My guy. Okay. My laaste ene. Ja, wag. Sorry. Okay. So wat neem iemand wat sy kar gesteel is? Carlos. Ah, fuck off. Ooh, nou moet jy sommer drink. Nee, hoekom? Nee, Sommer al twee glasies. daar was Sommer al niks, twee daar glasies. was niks Ons gesê het nie. gesê vooraf as jy Nee, reg kan Nee, ons raai. het niks van daai aard gesê nie. Absoluut niks. Alright. Ek weet nie hoekom mense lag vir sulke goed nie. Dis droog, maar dis kak snaaks. Jy lag vir die droogheid daarvan. Ja, want dit ja. Want dis nie snaaks nie, glad nie. Myne is, Glad nie. Né? my grappies is snaaks. Kom ek sê vir jou die beste een daarson hè, was die kers. Is dit? Dink so, dink so. Legit. En soil mate. So ja, ek weet nie, is touch and go. Dis iffy. Is debatable. Ja. Depends on jou look at it. Ja, maar het jy al 'n plek waartoe ons kan gaan? Ek sê maar net as daar iemand is wat dalk 'n plekkie het waar ons kan gaan podcast en bietjie kan sien wat daar aangaan. Het ek 'n plekkie? Dis 'n paar mense, Dit wat? 'n paar mense waartoe ons kan gaan. Maar ek dink Ah. op die plaas. Op die plaas. Ja, daar Waverly. My bra. Oh, nou dit pap Het en jy al, kans. ek wil nou net sê het jy pap en kans geëet? My bra, hulle pap en kans is lekker. Hulle bier is beter en hulle brandewyn is beste. Sorry, lekker van brandewyn. Goed. Goed. Nee, Ja, maar lekker. Okay, gooi jou laaste joke, man. En daar was 5. Het jy 5 Ja, onthou ek het begin. O, okay, cheers wel, fucking well done. Ja, well Elkeen Wat is dit? 2-1. 2-2. Twee, hè? 2-2. Het jy 2 gedrink? Mhm. Hy het my gekap. Boys. Hy het vir my gebêre. Jy sal nie weet waar ek die ander goed bære nie. So sien jy uit vir die What's in the Box Nee. challenge? Glad nie. Hoekom? Glad nie. Want Sean, jy is een van daai mense wat baie graag 'n spinnekop in 'n boks sal druk. Maar guy, ek beloof jou, ek beloof vir jou vandag, hear me the fuck out. Right, jy moet nou besluit om vandag 'n spinnekop in 'n boks te sit met my kaal hande binne Sean, Dit gaan pret wees. Hoorie, ons kan net sowel, né, wat ek dink daai hele segment van What's in the Box challenge, né, ja. gaan ons net bleep. Dit gaan stilte wees. Ons sal net 'n dingetjie speel in die agtergrond. Dit die wat jou Dit gaan jou mond makliker. is vuil partykeer. En dis omdat jy so lief het. My mond is nie so vuil nie. Jy is die slegter van my. Ek doen wat jy dink jy wil doen. Of ek doen wat jy imagine om te doen. Jy het daaraan gedink. Nee. En ek streef om, dit klink weird julle. Ek streef om 'n bietjie meer soos jy te wees. Ek raak nou 'n goeie man vir my toekomstige vrou. Ja. Mag hy trou nie? Jy gaan Kan sy op jou jy knieë gaan en gaan moet sy jou smoor verlief maak. smoor verlief, sit op my gesig. Yes. Ek gaan so draai. Nee. Ek luister. So ek wou dit wat ek Twee wou. woorde. Wat? Kom reg. Ek is op pad, ek is op pad, ek is op pad. Nee, Daai ek weet, jy swembad, is op 'n goeie trek. hierdie swembad gaan my binne die volgende 2 weke leer ken. Die swembad. Hoorie. Ons moet hom eers bietjie iets gee. Hy begin lyk soos Hulk. Nee. Ons het vandag het ons die water gaan toets vanoggend. Het julle ingeklim? Nee man, jy vat ons 'n sample en dan toets hulle vir die water en sê wat jy nodig het. Laat my en baie dink aan daai tyd toe ons ek het vir draktest dit vanoggend was. gaan laat toets. Môre is hy skoon. Okay. Dis goed. Okay. Nou wat jy so praat van samples. Maar laat my baie dink aan toe ek jonger was, of nie jonger was nie, maar toe ek al by 'n ander plek gewerk het. Was Wat se plek? permanent gedraktest. Wag, wat se plek? O, daar, daai kant. Daai kant, ja. Ah. Altyd gedink ek is op iets. Maybe was ek, maybe nie. Hoorie, ek het by 'n plek gewerk, né? Ah. Nie soos gesubkontrak of gekontrakteer vir hulle. Ons het 'n paar jobbies gedoen, maar voordat jy daar ingaan, moet jy blaas. Né? Ek het gefail en ek het niks gedrink nie. Jy Monster gedrink. Monster. Ek legit, So legit. So ek het Die een dag was ja, begin van laas jaar. Begin. Jy kry mos die vakansie. Toe ons weer begin werk het. Toe stap ek in Soos jou Desember. Ja, na Desember. Okay, ja. So eerste dag van werk, moerse sharp. Stap in, blaas die vuvuzela, blaas ek rooi. Ek dink by myself, "Fok, maar ek het nou nie eens gedrink nie." En ek staan daar en hulle sê vir my, "Nee, blaas weer," en ek blaas weer. 0.3. Soos, hoe de fok? Ek het fok gedrink gisteraand hier. Hoe werk dit? Toe fokus ek, mouthwash. Alkohol in. O, dit het, ja. Moenie mouthwash voordat jy werk toe gaan nie. Sommer kak. Nou moet ek met vuil bek werk toe gaan. Samoer. Dis vuil. Weet jy wat ek gedoen het voordat ek hiernatoe gekom het? Wat? My baard geskeer het. Hoor jy, ek het daaraan gedink, nê? Nee. Dan gaan ek net my snork jou. Weet jy wat ek gedoen het? Wat? Wou my baard afsny, daar wou ek letterlik net die bokkie hou en die snorkie. Ek gaan Maar my ek snork het jou. 'n anti-Hitler snor. So joune is bietjie erger, maar ek het 'n anti-Hitler. Hierso groei daar niks nie. Hier ook nie. Dit lyk soos Sukkel twee bietjie. mammoths wat bymekaar kom en dan of twee wat is daai Nacho Libre bekleiers? Wat? Nacho Libres. Ja, Nacho Libre. Wat's dit? Het jy dit nog nooit gekyk hier? Dis daai fucking ouens soos Rey Mysterio wat die maskertjie aan het. Hulle is hierdie fucking Meksikaanse Mexico. wrestler. Mexico. O, Right. okay. En dan moer hulle mekaar, maar hulle kom so by mekaar en dan my snor lyk ook so. Hulle kom by mekaar, maar hulle mix nie. Hulle is bang om mekaar te slaan. Nou moet julle weet hoe gevaarlik is ek as my snor bang is om mekaar te bliksem. Just saying. Maar hoor jy so, ek dink dit sal sharp lyk as jy net die snorkie het. Ek gaan dit vanaand doen. Ek gaan vanaand die baard afskeer. En ek gaan vir jou eerlike advies gee. Stuur vir my foto. Ek gaan jou eerlike advies gee. Wat? As dit nie sharp lyk nie, Skeer. skeer. Skeer maar net goed, begin oor. So elke keer as ek skeer, dan gaan ek vir jou 'n foto stuur. Wat? Elke keer as ek skeer, dan gaan ek vir jou 'n foto Nee. stuur. Net vanaand. Ek wil net sien die snorkie. O, die snor. Ja. Wat 'n pot. Ek weet nie. Nee, my bra. Cheers. Okay, so ek het vir jou so 3 random vrae. Okay. Ek het dit neergeskryf. Jesus, Het jy? dit lyk so onprofessioneel Maar dat jy het dat neerskryf. ek dit tik. Sorry, neertik. Tik, neertik. Ons is in 2025. Ek wil net gou iets vir die Ek mense luister. vra. Ja. Huh? Wie van julle het tik op skool gehad? Want ek het net Zol gehad. Anyway. Ek wou nou net gesê het my ma. Ja. Nice. Nice. Jy's af die pad af. Nee, ek is op die regte pad. Ek kom dan. Jy's op die regte pad, maar bietjie van hom af. Ek loop op die brugse rand. Okay. Nee. Okay. So 3 random vragies. Ja. Neem aan jy het ook. Ja, nee, ek het vir jou ook 'n paar vragies. Interessante vrae. Okay, goed. Okay. Wat is jou gunsteling fliek? Nee. Wat jy altyd kan kyk en maak nie saak hoe baie jy dit gesien het. Any Maar ek kan hom movie. weer- ja, Soos maar ek daai kan hom movie, weer kyk. daai een movie wat comes to mind en jy so sal dit fucking 3 keer 'n dag kyk as jy kan. Korrek. Dirty Dancing. Dirty Dancing. Ja, Hoekom? van Baby en Patrick Swayze. Okay. Hoekom? Bro, there's a scene in that movie, right? Waar daai dame, ou baby, right? En dan soos Leopard Cross is so na Jennifer Patrick Grey. Swayze. Ja, dan Leopard Cross is so na Patrick Swayze toe dan sê sy, "Baby." Oh baby. So maar kry skoon warm en kry 'n koue sweet op die Yes, voorkop. okay, right? daar kan ons daar gekopyright word. Daai tune van my was in. Oh. Hy was in. In. Jy het gehoor? En die gat erin. Anyway, Maar ek het my keel skoon gemaak nie. Okay. Right, nou daai is net soos dit. Ek sal wat gee dat 'n vrou my so bekruip soos 'n jagter of 'n luiperd wat 'n bokkie bekruip. So, baby. Oeh, my chom, ek kry skoon warm. Ek het 'n movie wat ek ook altyd sal kyk, Spider-Man. 1. Nee, ek lieg net. Ons het 'n geskiedenis met Spider-Man. Okay. Kan bly wees ek het die Gooi vir my 'n PlayStation. vraagie daarso, man. Kan bly wees ek het net die PlayStation gebring het. Hoorie. Kom ons vertel hulle net gou vinnig die storie. Okay. Nee. Wie vertel hom beter, ek of jy? Vertel die Nee, ek vertel jy jou weergawe en ek hom die vertel my netjiese weergawe. Jy het die grudge weergawe. Okay. So hierdie kom al 'n lang tyd en tot my vrou weet, as ek vir haar sê, nee, daar's iets van Stefan wat hy nie kan laat gaan nie, wat gebeur het ons ek kind sal was. Nooit. Dan Dit was my weet sy 7de die antwoord. verjaarsdag nou. Okay. So op die man se 70ste verjaarsdag. Het gekop. My nou, ek moet jou hare nie hou. Op sy 7de verjaarsdag, nê, is ons daar so by hom. Jesus, ons het 'n dikke partytjie. Okay. Kan onthou ek het 'n boksie Smarties gekry, hy het 'n springkasteel gehad, so jy weet. Jy het so om die kante. Jy het jou trappietjies, jy het die drie kante, drie hoeke of drie sye, né? 4. Nee, die voorste kant is oop. O, Dis waar jy ja. inklim. Reg. So onder is daar bubbles, so op die kant en dan is daar 'n net en dan is daar bubbles. Ja, ek kan onthou. Okay. Een van die nette was nie daar nie. So toe speel ons WWE, gooi mekaar rond en ons was 'n paar laities daar. Ons was 'n paar, ek dink ou John Marks was daar gewees. Ja, bless his soul. Bless his soul. Johan Wie was daar nog? gewees. Johan was daar. Bless his soul. O, yes, ja. Bless his soul. Was Willie daar? Nee, Willie was nie daar Willie nie. was nie daar nie. Okay, maar in elk geval, ons was 'n paar laities gewees, reg? Ons speel WWE, nou jy weet, soos John Cena teen die ropes gaan, boom, hardloop daai kant toe teen die ropes, boom, en dan you can see me, cool, nee. Ou John Cena Ek het was daai my gedoen. champ. Een kant teen die net, terug, en toe ek draai, ek het gespring en toe ek draai om my kant te slaan, toe vang my oog hier die kant uit. Nou nets, yes, maar ek is daar deur die twee tubes, poe, ploeg op die konkreet. Nee, toe wil sy mamma my nou laat beter voel. Ag, dankie tannie Daleen. Nee. Wat nou? Dankie my auntie. Nee. Wat? Oh, cool. Continue your story. Okay. Toe gaan sit sy vir my PS2 aan. Spider-Man 1. 1. Spider-Man op PS2. En toe speel ek net lekker. So kan Speel ek ek het sê, lekker. kan ek net sê, jy is by jou beste vriend se sewende Verjaardag. verjaarsdagparty. Verjaardag. Right, jy val jou hele se gat skeef. Check het uit. Ek het nou nog die merk van Ja. daai konkreet. Kyk daar. Right, hy val homself moer doen. Zoom hierso. Okay. So, jy's by sy party. Jy soek jou chom. Waar's Jon? Waar's Jon? Ek noem dit Jon. Toe is Sean weg en ek kry nie vir Sean nie en toe ek hom kry, toe sit hy in my kamer en speel PlayStation op my verjaarsdag waar al die ander maatjies besig is om saam te speel. Right. En toe sê ek vir hom sit af en kom speel saam met ons en hy wil nie. Toe sit ek die PlayStation af. Toe ek kwaad. Toe hy kwaad, hy soek hom dummy. Ag man. Dit is nie so nie. Roy het maar- pak slaag ja, gekry. maar- Roy, kan ek net vir julle sê, Roy het pak slaag gekry omdat hy lelik is met sy maatjies. Dankie tannie Daleen. Stefan. Nice. Okay, op my maar dis verjaarsdag. waarop ons wou, dis waarop ek wou neerkom. Daai PlayStation 2. So ons het nou sy kamer bietjie oorgedoen, hè, toe hy nou regpak. Toe kom hy op die PS2 af en die Spider-Man. Legend ou. Legend. Ek Maar wil nou hom ons gaan speel. nog speel. Ek wil hom speel. Ons gaan hom En speel. Rugby 06. Ou, ek gaan jou gat kop. Oh, Ek sal jou my hoop hou. bra. Ek sal jou vat. Yes. Dink maar, nee. Okay, so ek het 'n Okay, vraag vir gooi vir jou. my vraag hier man, laat ek hoor. Jy. As jy 'n boek of 'n film kan wees, wat sou jy wees en hoekom? 'n Boek of 'n film? Ek weet wat ek sou wees. Wag. As ek 'n boek of 'n film kon wees. Ja. As jy 'n boek of 'n boek of 'n film kan wees. 'n Boek of 'n movie Sorry. kan 'n wees. Boek of 'n movie kan wees. Wat sou jy wees? Yes, ek wou nou amper gesê het Hustler, nee. Maar toe onthou ek is net mans wat daar deur blaai, meeste van hulle. So nee, daai is uit. 'n Boek, as ek 'n boek of 'n movie kon wees. Wat nou? My brein is by Hustler. Hoe weet jy wat's Hustler, hè? Hou net Anyway, op. ja, Hou as net jy op. Okay, as ek 'n boek of 'n movie kon wees. Daai is 'n moeilike vraag. Hoe gaan ek 'n movie kan wees? Of 'n boek kan wees? Soos as jou lewe gegaan het oor 'n movie of oor 'n boek, wat sou dit wees? Fifty Shades of Grey. Hulle jou kop in die kant uit. En jou oë in die bottel uit. Wat sê? Hè? Moenie weer spoeg nie. Oh nee. Hè? Ja, hou op. Okay, God is as ek 'n boek of 'n movie kon wees, sou ek gewees het. Pornhub. Dis nie 'n boek of 'n movie nie. Dis 'n series. Ek wag vir episode of wel vir die tweede series vir my te kom. 'n Boek of 'n movie. Yes, John. Ek voel of ek onder lie detector test is. Weet jy hoe om te lees? Ja, ek het Kring in 'n Bos gelees deur Daleen Matthee. Ek het Vila se kind gelees. Wat doen jy? Was 'n cool boek, okay. Ek kan dink. Okay, wag, as ek 'n boek of 'n movie kan wees, daai is 'n moeilike vraag. Dis is so 'n moeilike vraagie. Boek of 'n movie? Ja. A Million Ways to Die in the West. I heard you fart it once and it sounded like Wah. Nee, hy sê wah. Ja, nou love daai movie. Oh, dis 'n cool movie. En die actor daarin, wat is sy naam nou weer? Adam. Hè? Adam. Is dit Adam? Adam something. Ek dink. Clive? Dalk. Johan? Nee. Maar hy is 'n voice actor ook. Ek het gesien hy het Peter Blikkies, Griffin ou. gedoen en hy het Ja, wat is Family Guy. Family Guy gedoen, ja. Yes, ek love Stewie. Ja. Hy het 'n rugbybal kop, as ek hom sien wil ek hom skop. Tot. Okay. Right. Kom maar ek vra jou nog enetjie. As jy die kans kry om saam met enige celebrity, nee, op aandete te gaan. O. Wie sou dit wees en hoekom? Ooh. Meneer Seek. Hier is dit Enige lyk celebrity. possible. Enige celebrity. Enige celebrity. Enige celebrity. Ja, wat jy op aandete, ete, klem op die ete kan gaan. Wie sou dit wees en hoekom? Lana Rhoades. My bro. Sy is 'n celebrity. Hoekom? Okay, kom ons kom by die hoekom. Hoekom? Ja, Want- hoekom? Ek is mal oor haar persoonlikheid. Rarig. Ja. Rarig. Sy het mooi oë. Right. So is nie die hartjie op die bout nie. Okay, maar okay nee. Okay, nee, nee, legit nou, legit. Johnny Depp. Ek sal saam met Johnny Depp wil gaan eet. Love hom. Kan ek 'n datum kies ook? Okay. 9de Junie. Want ons verjaar op dieselfde dag. Ernstig. Ons verjaar op dieselfde dag. Ek is mal oor sy acting. Hy is soos moer cool. Oh, hy is Johnny Depp. Edward Scissorhands. En- Sweeney Todd. Ja, maar dis Ek love it. niemand gaan hom kan beat nie, veral as Jack Sparrow. Rum. My bro, ek dink ek is Rum. Ja, maar ek dink nê wat ons wêreld en ons society en die tyd waarin ons is, nê. In die moeilike tyd. Het ons vir Johnny Depp nodig. Ons het 'n nuwe Pirates of the Caribbean nodig. En 'n president. Wat? 'n President. Hou op. I'm just saying. Feite, maar hou op. I'm just saying. Hou op. Okay, maar Dink jy soos kyk podcasts? legit- Nee. Okay, maar soos legit, wat dink jy? 'n Nuwe Pirates of the Caribbean. Pirates of the Caribbean and the Nee, moenie die Chamber of Secrets. Hulle kan dit uitfigure, ons het net een nodig. Ou, ek het gelewe vir Pirates of the Caribbean. Ja, was cool gewees. Ja. Ek sal dit binge watch. Dis my movies wat ek sal kyk, né? Nee? Ek is groot op die movies nie. Ek love it. Ek is regtig groot op movies nie. Ek kyk nie baie Het jy movies nie. geweet, nê, nee, Interessante fact. Ja. Die Black Pearl, Ja. nee. Wat nou weer? Niks nie, gaan aan. Ek luister wat Was jy nie original swart nie. Originally was nie swart nie. Ja. So, hè? Nee. Het jy al gewonder hoekom Davy Jones agter hom anders is? Dit Davy Jones? Ja, Davy Jones agter hom anders. Hy skuld mos vir Davy Jones. Dit het hy vir hom gesê as hy 100 souls gee, kan hy vry wees. Onthou jy? Nee? So. Die Black Pearl was oorspronklik 'n cargo ship gewees. Nee. So, hy het vir 'n- Dis die skippie wat actually Jack Sparrow se was. Is, ja, die Black Pearl. Nee. Maar hy was nie swart nie. So hy het vir 'n West Indiese company cargo geship. Toe vind hy uit hulle ship slaves. Toe hulle dit nie doen nie. Toe brand hulle die boot af, né? Nee? Dis hoekom hy swart is. Toe maak hy 'n deal met Davy Jones om die skip weer. Dis hoekom almal so agter die Black Pearl aan is. Ek het dit nie geweet nie. Interessante fact. Dis nie in die movies nie. Maar daar's hier en daar Google is your hints daarin. friend. Huh? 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 Google is your friend. Nee, ek het dit nie gegoogel nie. Nee. Shout out Ninjas or Butterflies. Nice. Well done. Well done. Alright, is nou my laaste vraagie, né? Ja. Yes, ou. Dit voel of ons al 2 ure besig is met hierdie vraag. As jy enige superpower kon hê, hou op. Wat sou dit wees en hoekom? Wat dink jy het ek nou net gedink? Invisibility. Ek ken jou. Okay, nee, jy's sharp. I love you. Okay. Telekinesis. Telekinesis. Ja. Wie het telekinesis? Ja, hoekom? Sit hier en dan fucking Ja, nee, ek weet die hele storie. Ek kyk dit Thundermans. My guy. Soos nou jy sit hier by die huis. Ons sit nou hier by die kuierradio. Ek sit aan daai kant, ek kyk hier rugby bo my kop. My glas is leeg. Telekinesis is jy kan goed bring. Jy kan nie so kyk nie. Man, ek sê ek kyk TV bo my kop. Luister, ek kom nog tot op die O, jy punt. bedoel net daai TV. Ja, ek kyk nou TV op die kop. Oh, okay. Alright? Moerse nice. My glas is leeg. Jesus, maar die brandewyn staan nou daar, bietjie verder is hierdie gedeelte. Ou, hoe awesome sou dit wees om soos like net 'n gooi 'n ysie in 'n glasie, gooi 'n brandewyn in 'n glasie, gooi 'n bier of 'n Coke in 'n glasie, bring hom vir my. Kyk hom verder. My guy, daai Weet jy is wat soos sal like fucking that's Weet jy wat sal ek? Wat sou jy? Ek het dit laas naweek het ek dit gekyk. Absolutely Anything. Ken jy dit? Nee. Ek kyk die movie nie. Moet ek dit kyk? Daar's nie veel goed in nie, Maar maar dis Absolutely Anything. So, daai ou kry 'n superpower van een of ander alien ding af, né? Nee? Enigste mens op aarde wat dit kry, die superpower. Absolutely Anything. As hy sê foon staan op en maak koffie, dan wave hy sy hand en dit gebeur. As hy sê Stefan, hou 5 biljoen rand, maak hy so, poep, val jy mekaar in van die geld. Absolutely Anything. Anything. Dis die movie. Nice. Ek sou dit wil hê. So ek het nou 'n vraag vir jou. Ja. Hoeveel vrae het jy nou vir my gegee? Dit was jou tweede een, reg? Nee, ek dink dit is 3. Okay, want ek het sover nog net een gegee. Okay, gaan jou 3 of jou 2. Gooi nog Okay, twee. Okay, my sorry. twee. Nee, is reg, is lekker om voorbarig te wees. Hou op. Okay, ja. Go. Wat is jou gunsteling musiekgenre of kunstenaar wat altyd jou gemoed kan lig? Ek weet wat dit is. Nee, jy weet nie. Nou ek doen. Nee, jy weet nie. Okay. Sê my. Ek het 2, Okay. nê? Nee? So as ek deep down in the dumps is, Brandon Lake, Brandon Lake. Oh yes. Nê? Nee? Oh yes. Oh yes. En dan maar as ek Maandag, ek het swaar opgestaan Moeilik. en ek wil net regkom vir die dag. Dis 'n ou wat letterlik praat met my siel. Dis ou Appel. Ou Appel. Ou Appel. Shout out to Appel. Ah, well done. Well done. Shout out to Ja, Appel. Daai ou Ja, al sy musiek is diep, diep, diep en dit bring vir my 'n ander vibe. Ou, yes, So, daar's 'n ek het altyd gesê, ekskuus Ah. nou interrupt ek jou. Is lelik. So, ah, Daar. anyway, so ek het altyd gesê, die eerste keer toe ek nou hierdie song gehoor het, Vroumens. Ek weet nie of jy al Vroumens gehoor het. Hoor, dis nou maar 'n mooi liedjie daai. So ek het gesê, die dag as ek soos regtig, as ek nou op daai punt kom en ek vra 'n vrou om te trou. Right. Dan gaan ek eers vir haar hierdie liedjie speel. Maar so saggies in die agtergrond. Daar, familie wat hier is. Right. En dan gaan ek vir haar Wag nou, sê, is dit nou op die troue? Nee, dis nou as ek haar vra, hoor die luister, sal jy met my trou? So O, nou okay, op my so knie die staan en ek proposal. sal haar langs sal staan en ek sal vir haar sê, hoor die luister, terwyl nou Appel se vroumens jy nou in die agtergrond speel. Ja. Sê jy is my alles. Ek wil my lewe met jou deel. Maar daar is net een ding wat ek van jou wil verander en dis jou van. Hoor die luister, dit en dit en dit en dit. Kan ek asseblief jou van verander? Maak my die gelukkigste man op aarde en wees my vrou. Word my vrou. Ou, daar is so cute. Ou, maar met Appel se song in die agtergrond. Ou, ek sal wat gee vir dit. Imagine Appel kon sing in die agtergrond. Oeh, ag nee wat. Nee, dan trou sy met hom. Nee. Wat gaan sy hom wil hê? Nee. Oh, jy moenie so hard op jouself wees nie. Ek is nie hard op myself Jy nie. is 'n catch. 22. Nie hard op jouself wees nie. Catch. Tell us iets. Anyway, okay, ek het nog 'n vraag vir jou. Okay, hit my. Wat is die laaste TV-series wat jy gebinge-watch het? Binge-watch het en wat het dit so aanloklik gemaak vir jou? Binge watch, soos op die toilet. Wat 'n pot. Wat 'n pos. Pot. Yes, okay, ons vir die wat nie geweet het nie, ons skiet hierdie buite by ons kuier area en die reën is My kwaad. guy. My So, ons gaan nou moet gou maak. My venster is oop. Nee, dit gaan nie nou reën nie. Son skyn. Ons bly in Suid-Afrika. Okay. Nie binge Wat watch is op die die vraag? pot nie. Soos O, binge watch wat jy binge-watch, soos okay. like aanhoudend gekyk het. Okay. Bon binge appel watch. nie. Nee, kyk hier daai. Wat het ek laas gebinge watch? Binge binge watch. Nee, binge is binge. Binge. Nee, binge Dis binge. binge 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 watch. binge binge. Wie van julle watter ander mense poef en sê dis binge? Nie Binge. Ek sê nie soos binge. dis binge. Okay, you've got this, my Binge guy. is poep. Hallo Owen. Nee, Moenie die hond opmaak nie. regtig. Binge watch. Wat het ek laas gekyk? Teletubbies. Maak my nou die mekaar. Wat ek gebinge watch het was Tulsa King. Tulsa King, waar gaan Ja. Sylvester Stallone. Oh, nee, nog nie gekyk nie. Vrek goed ou. Nog nie Vrek gekykie. Ek kyk nie TV nie, guys. Ek O, doen nie kyk ek TV doen nie. nie vir jou. Ek het Maar ek begin Wednesday vanaand season met 2. ek begin vanaand met dit Chosen. Why? Dis baie goed. House of David. Ja, Agt episodes. ek wil dit Dis net actually 8. kyk. Ek het actually nou die dag toe ek en jy gepraat het oor toe Dawid vir Goliat gegooi het met die klippie in die ding. Toe sê jy dit klink soos 'n gunshot en toe raak alles stil. Ek het dit gaan YouTube. Chop, nee. Hou. Maar dit Dis soos gebeur, like- hulle hou jou in suspense En dan die soos hele like staan daai man so stil en hy soos net tyd. Oh, en dan Martin loop Ford. die bloedstreepie so en dan is dit soos dan kap daai man voor en Klink dit soos my badkamer deur as ek hom oopmaak. Chom. Daar was soos ons diep ou. Ja. Okay. Was diep. Ja, dit was Tulsa King en Wednesday Ek season dink die 2. die enigste ding wat ek actually gebinge watch het, Bench. binge. Bench. B E bench. Hierso staan binge. B E. Nie B I nie. Iemand kan nie spel nie. Wys. Wag, waar? Au, eina, slak. Maar jy spreek nog steeds uit bench. Tomato tomato. Binge watch. Binge Wag, miskien watch. is ek verkeerd. Ja, binge is poef. Binge is kyk. Nee, binge is binge. Binge is binge, dit Anyway. weet ek. Waar is derde? Anyway. Okay. So. Laaste ding wat ek gebinge bench watch het was Yellowstone. En ek kyk Ek wil dit ook nog ek kyk, kyk maar nie ek het TV nog nie, maar dit was actually nogal cool en Sons of Anarchy. Dit was actually moers cool geweest. Sons of Anarchy. Klink bekend. Gaan Was oor die dit van bikers wat mense doodmaak. Ja, ek wou net sê. Okay, Dis nogal cool though. Alright. En nou ek het vir jou nog so een laaste vraag. Okay, vra my. Okay. Nee. Wees welkom. Ah. Vra my enigiets. As jy in 'n ander era. Dis nou net iets wat ek wil weet. Ja. As jy in 'n ander era kon leef, watter tydperk sou dit gewees het? En hoekom? Ander era. Ja, Ja, so Stone Age, Ice Age, Dinosaur enige Age. ander era as die 2000s. Met moderne tegnologie. So daai era maar met moderne tegnologie. Nee, dit moet daai era wees. O, okay. Boom. Dinosaur Age. Dinosaur Age. Ek dink daar was mense daai tyd nie. Maar okay, maar jy kan seker as jy nou moet teruggaan, okay. Dan is jy die enigste mens tussen die dinosourusse. Ek sal wat gee om 'n T-Rex te ry ou. Ou, dit was toe die eerste keer toe ek Jurassic Park kyk, toe sê ek soos like my bra, how fucking awesome can it be? Fucking gooi 'n tou om die ding se nek hier deur die bek en Giddy up. Kria, kom, seun. En hy Ek gaan jou dink nie kan afkry so nie. Nee, exactly. Ou, ek dink dit kan moer cool wees. Ek het net moer vinnig moet hardloop as ek afklim. Maar ek is baie vinnig as As jy ek bang is, ou. Ja. Maar ek skrik vir Springspoed. fokol. Ek bang niks. Behalwe spinnekop en 'n clown. En sy ma. En my ma, want sy moer met 'n plakkie. Jo, ou, die weer is kwaad, ou. Nee. Okay. Good job. Good job. Nice. Alright. Nee, lekker. Sal ons begin? Sal ons begin met Maar kom ons praat eers nog 'n bietjie ander goeie sou. Nee, daai ding gaan suffocate daar binne. Hy's toe. Maar guy, you me the fuck out as ek sê ek beloof jou Sean Keen, ek beloof jou vandag. Weet jy, jy ruik nou ruik dit hierson, hè? Jy ruik jy kry Ja, daai ons reukie. buurman het kompos gegooi. Dit ruik piereplaas. Dit gaan so piereplaas hier ook ruik as daai ding my fucking byt. Ek sê jou vandag, trust me if I tell you this, as daai gogga my byt, Sean. Ou, dit gaan nie wees. Kom ons begin dit. Nou by julle. Nou Maar jy mag nie hier kyk nie. ja, ek gaan ons nou obviously nie daar kyk. Eerste ene. Ja, I'm ready. My guy. Jy moet nou jy kan daar sit. Okay, maar jy moet net eers bietjie afwik. Ja, maar gaan nou. Gaan nou. Hierdie ek weet nie mooi van hierdie nie. Hierdie gaan lieflik wees. Die eerste een is alright. Is wag, is dit groot? Waar moet ek voel? Is dit groot of is dit Ja, klein? hy is op die vloer. Is hy onder? Ja. Moenie poe hier insit nie of iets wat my gaan kan. Jy's naby, jy's naby. 'n pot. Wat 'n pot. Hy byt nie. Nee, as jy hom hard vat nie. Ek check dit. 'n Aartappel. Jessie, well done. Is 'n aartappel. Dis 'n aartappel. Ek het net 'n aartappel gehoor. Okay, nommer Okay, maar as die een wat reg is, wat kry die ander een? Nee, ek joke. Okay, kom ons. Okay, jou beurt. Oor nou my weer. Ja, ja. Is one by one. Ja. Okay, omdraai. Maar se kind. Omdraai. Omdraai maar se kind. Sean asseblief. Ek gaan begin met ietsie ligteliks. Nice. Okay. Okay. Ja. Beweeg dit. Nee. Seker. Ja. Hy's onder. Wat is dit? Hæ? Ja. Dis 'n skoenborsel. Is dit 'n kakhuisborsel? Nee, dis net 'n skrobborsel. Good job. Nice. Nice. Jou weer. Al die items een kant sit. Kom ons switch. O ja. Right. So hierdie ene mag dalk 'n bietjie scarier wees. Hæ? Regtig? Ja. Moenie dalk kykie. Okay. You stupid. Nee, maar ek het wel. Right. Jy kan maar omdraai en kyk. Kan ek Hopelik. hier inkyk? Jy kan nêrens inkyk nie. Het jy iets gebring wat beweeg? Ek weet nie, moet maar voel of my ene beweeg. Hoog, laag. Laag, hy's te klein. Hy het horingkies. 'n Baardkammetjie. Well done. Of 'n haarkammetjie. Dis 'n baardkam. Wat is dit? Ja. Wat 'n baardkam jy? Ek kyk. My onderste baard. Okay, go go go. Ou, ek weet nie hoekom vertrou ek jou nie met die laaste twee nie. Ek doen nie vertrou. Ek gaan die beste los vir laaste. Ek gaan die beste los vir laaste. Okay. Ja, okay. Beweeg die ding. Is jy seker? Ja. Het dit 'n hartklop? Nee. Is jy seker? Sean. Sean. Asseblief man. Asseblief, daar het tande of iets, ek weet nie wat die fok is dit nie. Hoekom is dit hier? Sien, kyk nou wat doen tannie Lindy, sy kyk ook met groot oë. Okay, go. Ou, hoekom voel dit asof dit my Ek is 'n plant man. Stupid. Okay. Die laaste een is baie klein. Joune. Ja, my laaste een is baie. Laat my baie dink aan. Okay. Daarom, Hoekom doen ek dit die hele tyd? ek weet nie. Weet jy hoekom staan jy nie stil nie? Is 'n tipiese Stefan ding. Ooh. Soos jy gesê het, ons hou die beste vir laaste. Alright, jy kan maar kyk. Voel. Jou gaan dit dalk normaal voel. Volgende keer sing bring ons ander goed. Is hy groot of klein? Klein. Jy's baie klein. Baie klein. Jy's naby Hoekom reg. wil ek hier altyd regs hou? Ek weet nie. So iets gebeur met my regterhand as ek buite werking. Jy agtertoe. Daar is dit. Nee. Jy's ver weg. Daar kom jy nader, jy kom nader, daar is sy, daar is sy, daar is sy. Saggies hy beweeg rond. Nee, ek kom so agter, maar ek is so is daarom nie. Ek het gedog as 'n Swapo gaan baie lief melkstreek. wees vir jou hierna. Ag nee. Ag. Is dit al? Hè? Nee, Wat is dit? nee, jylle man. Tel hom Huh? op. Kyk of jy kan uitfigure wat dit is. Dis 'n drol. Dis nie 'n drol nie. Wat 'n pot. Gee op. Kan ek hom breek? Hy gaan nie kan breek nie. Regtig? Wat is dit? Kyk wat is dit? My bra, as dit nou 'n drol is. Wat is dit? 'n Hout tollie. Hoekom gaan Swapo? Man, ek wil op jou sinne wees maak en jy dink dis 'n drol. Draai hom op en die koppie bietjie meter wys. Dis 'n mallet het. Waar kry jy die? Want hy daai poppie wat ons gister weggegooi het, maar voordat ons die was daai ding, ek het hom afgebreek. Okay, Daai nou baie is die pret een. Hier kom 'n pret een. Nee, nee. Hierna sien ek sien nie uit hierna nie. Simon, asseblief. Ek vra jou mooi, daai ding my nie byt vandag nie. Sean, asseblief. Okay, wag, hierdie gaan 'n rukkie vat om ingesit te word. Sean, asseblief. Ek vra jou mooi. Okay. Nee, ek wil nie. Okay, hy's in. Hy's in. Ek wil nie. Hy's klein. Jy moet Klein. op die grond voel. Maar ek voel ek gaan my oorlosie afhaal. Sean, ek vra jou mooi, moenie laat hierdie ding my byt vandag nie. Sean, Wag. Okay. Loop hy rond? 'n Bietjie agtertoe. Sean, Net daar. Au. Wat is dit, Sean? Sean. Hoekom loop op? Okay. Sak, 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 sak. Bietjie terug na jou. Is dit? Wat is dit, Sean? Okay, wag, wag, wag. 'n Pot, ou. Poes is dit? Nee. Hoe is jy? Ou, ek sê vir jou, my hart klop fucking verskriklik. Nee man, ek is klaar met hierdie. Ons doen nie weer Jack in the Box nie. Hierdie kak is sommer net, dit werk nie saam. Wat was dit? Die bottom, ek het hom gevang. O, well done. Stupid. Jy's bietjie ruk. Ek gaan maar nou nie iets insit wat jou kan eina maak nie. Nee, ek sal nie. Nee, ek sal nie. Niks was snaaks Dit aan was hierdie. lekker. Dit was nie. Ons moet dit weer doen. Legit. Ou, maar ons hou dit Ek by die huil dooie alweer. goed. Ons hou dit by die dooie goed. Goed wat nie Ek wil lewe nie. jou sê, volgende een doen ons bietjie iets met meer lewe. Waar gaan ek goggas kry om fucking lewe te hou? OK. Ons gaan dit doen. Ek verbaas as daar fucking slang in is nie. Slangplan. Hy moet net nie byt nie. So ek het nou 'n baie interessante topic. Ek luister. Het jy enigsins 'n lekker conspiracy theory? Ek het. Het jy? Ja. Sê vir my, wat is jou conspiracy theory? Okay. Ek tollie weg. Hierdie is 'n klein dorpie gewees daar in Amerika iewers. Net aan die kant Texas. Klein plaasdorpie. Jy weet mos daai klein dorpies. Ja. Almal weet van alles, né? Nee? So op die een aand op 'n night stroll het die county sheriff, né, nee, op sy rondgery, né? Nee? Maar wat mense sy patrol. Sy patrol. Hierdie was diep in die Ek het dit, ek het dit, ek het dit. Hierdie was diep in die ek dink 1940s, 1950s, né? Nee? So die county sheriff was uit op patrol gewees, maar dit was donker, was in die aand gewees. En hy stop toe by 'n plek om iets te kry om te eet en hy dog toe sommer hy gaan sommer daar stop en in sy kar eet, jy weet. Hy stop toe, eet, nou neem in ag donker. En ewe skielik begin dit reën. En hy sit die wipers aan en toe die wipers aangaan, en dis legit true story. Sit die wipers aan en op sy windscreen Maak dit soos dit vee nie die water af nie. Dit maak net hierdie sludge bo oor sy windscreen. Hy klim toe uit en hy voel dis oral reën dit reg oor daai dorp. Reën dit hierdie slime goo wat letterlik uit die lug uitkom. En hy maak toe 'n paar oproepe, daar kom toe die volgende oggend kom daar toe soos mense van universiteite af en goeders om te kom inspect wat nou daar gebeur. Hulle kry toe 'n paar samples en dit was soos, ek dink dit was soos 4 of 5 universiteite betrokke gewees en hulle vat toe 'n paar samples en toe kom hulle agter dit het 3 keer in 6 weke gebeur. Wat dit net soos reg oor hierdie Een dorp keer 'n net week, daai sludge reën. Een keer 'n week. Ja, een keer elke tweede week, seker. Ek weet nie, maar dit het 3 keer in 6 weke gebeur. Nee? Ja, fuck. En die scientists doen toe op die samples wat hulle gevat het, doen hulle toe hulle eksperimente en toets en goeters. Toe kom hulle agter dit is human flesh. Soos in human tissue Hoe the fuck? wat sulke blobs gereën het reg oor daai klein dorp. Dorpie. En hulle het 2 bakterieë daarin gekry en daai 2 bakterieë, nê, nee, kry jy slegs in die human digestive system. En nadat hulle die toetse gedoen het, het hulle nog ander mense ingekry om te, so scientists, om te kom kyk daarna. En 'n week later, voor die scientists daar gekom het, toe's al die evidence weg. Soos die samples wat hulle gehad het, die goed wat oorgebly het in die country of wat noem dit County. soos die county Town. Town. Ja, die town, die dorp. Town. Die dorp. Alles wat oorgebly het op die grond, alles, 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 die samples, alles is weg. Is weg. What the actual So fuck? 2 virusse wat net in die human digestive system is en dis human Basically human remains wat uit die lug uitgeval het. Ja. So ek het nou 'n theory daaroor. Wat Ek as hoor. iemand nou byvoorbeeld besluit het, fok, daar's nou 'n vliegtuig en hulle het soos nou 'n klomp dooie mense binne in die vliegtuig gesit. En hulle Maar het 3 keer in 6 weke. Ja, ou, dis Amerika. Hulle is enigiets moontlik. Soos dalk fucking decomposing bodies gevat en some way met die wat hulle uit die lug het gevang of geval het met terwyl hulle gedecompose het, Maar het hulle hoekom net soos oor daai like, een dorp? Hulle was seker kwaad vir die sheriff. I don't know. Some shit. Is weird. Some shit. Ek dink dis weird. So die Maar rede weird. hoekom ek gevra het, het jy conspiracy theory? Ek Ek het ook luister. 'n conspiracy theory. Wat het jy? Wil jy weet? Ja. Myne is Lig my in. Dis nogals interessant. Ek hoor. So ek is 'n moerse conspiracy theorist, ou. Ek is mal oor conspiracy theories. Right, gaan oor 911. Of 9/11. Die Twin Towers, die vliegtuie wat in die Twin Towers vasgevlieg het. Het jy geweet in terwyl hulle nou of nadat die vliegtuie in die towers vasgevlieg het, was daar 'n broadcast gewees van CCN. Toe sê die vrou, "It's just sad to see that building number 7 has also fallen." En toe val dit in die agtergrond. En toe staan building nommer 7 nog steeds. En sy het net klaar gepraat, toe val building number 7. Ek het dit gesien. Dude, dit is baie scary. Dit is actually soos Ek het dit fucking dit is scary as jy daaraan dink. Ja. Jy weet, daar's geen parte van die vliegtuig gevind in die RAF na die vlieg, nadat die towers geval het. Daar's geen parte van die vliegtuig gevind nie. Maar let wel, daar is ID's gevind van die Al-Qaeda, so-called Al-Qaeda, wat Ja, kyk net of jy mic van die reg is. so-called Al-Qaeda het daar twee ID's of drie, vier. Daar was vier ID's wat geval het. Daar's niks van ander mense nie. Fokol, niks. Maar die vier wat apparently die jet geroof het, die jets geroof het. Gehijack het, ja. Ja, daar was agt, maar hulle het net vier van hulle gekry. Hulle ID's is in perfekte formaat gekry op die grond. Sê dit is die mense wat die vliegtuig geroof het. Dit is weird. Dis baie scary. Ek het al gedink of ek wou al die 9/11 goed gekyk het. Dit is baie Maar interessant. ek weet nie hoekom het ek nooit nie. Ek het vir jou nog eene. So, die eienaar van die Twin Towers. Right, ek kan nie sy naam onthou nie. Hy het elke oggend vir solank as wat die Twin Towers gestaan het, elke oggend stiptelik 9 uur Koffie gedrink. Ontbyt geëet op Of die ontbyt geëet. op die hoogste gedeelte van die gebou. Elke oggend. Hy het dit nie geskip nie. Hy het die grootste uit saam met die president. Hy het vir die president gesê, "Hoorie, luister, ek wil my ontbyt gaan eet." Wie was die president? Daai tyd was Bush geweest. O, okay. Maar daai tyd hy het twee keer wat die president vir hom gesê het, "Hoorie, luister, ek soek jou by die White House." Toe sê hy vir die president, "Nee. Ek gaan daai tyd eet ek eers my ontbyt." Daai dag, mysteriously, wou sy kar nie start nie. Toe het hy nie so ontbyt gaan eet nie. So hy het nie ingegaan werk toe nie. Mysteriously. My bra. Dit was nie sy kar nie, was 'n huurmotor geweest. Just saying. Alright, ek het nog een vir jou. Ek het nog sien. Oor Oor die nine. Oor die nines, oor die nines. Okay, ja. Alright, ek het nog een vir jou. Okay. So, daar is nanothermite gevind in die gemors. Weet jy wat is nanothermite? Okay, so dit is apparently is 'n buisie ding wat jy op groot geboue gebruik om die geboue te laat val. O, soos dynamite. Basically, maar Ja, dit soos brand dynamite. basically, dit maak nie explosion nie, dit brand en dan val dit. So daar's geen vuur nie, geen niks nie. Daar's nanothermite gevind op die perseel waar die, well, obviously daar waar die Twin Towers geval het. Ja, maar ek het daai stuk het ek gesien, Dis nie baie van scary. nie van die daai nie. Ek het net so, ek dink was 'n short of iets wat ek gesien het wat hulle gepraat het van die gebou 7 of wat ook al wat geval het. En daar waar mense dit sien, hy val letterlik so, soos af. Af. Soos 'n geschedulede sloping. Right, ek het nog een vir jou. Okay. Okay. So, 'n week voor die tyd, 'n week voor die of 3 dae voor die Twin Towers geval het, het Amerika aangekondig dat daar 3.2 triljoen of 2.3 triljoen dollar net gone is. Right, dis net weg. Soos dis weg. Niemand kan sê waar Waarheen dit dit is nie. Mysteriously, dieselfde dag toe hulle dit aangekondig het, toe is daar 'n vliegtuig wat in die Pentagon invlieg. Weereens, daar is 'n vliegtuigpart, daar's 'n vliegtuigpart, maar niks anders nie. Die kameras het daai dag mysteriously nie gewerk nie. Soos dit het net nie gewerk Ja, nie. is weird. Right. Maar die vliegtuig het ingevlieg presies op die spot waar al die argiewe is van waar die geld gehou word, die papiere van die geld, die strokies en kak, al daai goed gehou word. Hoe gebeur dit? Right. Laaste een. Okay. Okay, this is last one. This is ek beloof ek kan baie lank aangaan, maar hier is die laaste een. So daar's conspiracy theories dat Bin Laden nooit deel was van Al-Qaeda nie, Dit het ek ook al gehoor. maar dat hy eerder deel was van die CIA. Dit het ek nie gehoor nie. Right. Ja. So toe sy seun dood is, is daar video's waar die bom val, toe wys hulle, want hulle moet dit wys, waar die liggaam uit extract word. Right? Van Bin Laden nou. Van, nee, van sy seun. O, okay, ja. Van enige terroris. Daar moet bewyse wees, daar moet wys, hoor die luister, dis Piet Pompies, hy het dit en dit en dit gedoen. Daar is sy liggaam, hy is dood. Okay, Kill jy dit. confirm. Right, sy seun wat nie dieselfde bloedlyn as hy is nie, ons los dit daar, is gevind. Daar's video waar die bom val, boom, hy's dood. Right, liggaam is extract. Het jy gesien hoe lyk Bin Laden toe hy dood is? Ja. Want daar's nooit bewyse nie. Daar's 'n video wat wys hier val die bom, boom, hy's dood. Okay, dankie, lekker dag vir julle. Gaan aan. Daar's nooit video's of foto's waar hy so lê. Dis scary, ou. Ek het 'n short gesien van die ou wat vir Bin Laden sê, of die ou wat sê hy het vir Bin Laden gepop. Ek kan nie sy naam Maar onthou nie. dan sal nog stories, want soos Bin Laden was apparently gebom, nie geskiet nie. Nou kom die ou uit en hy sê hy het hom geskiet. Soos dis Dis heeltyd in in die 'n raaisel. Dis baie scary. Dis baie weird. Dis weird. Ja. Alright. Ek dink ons is nou al lekker diep in. Ja, nou ek is diep. Was in. lekker. Sorry. Ek is diep in die podcast Okay, ou. so ons het besluit ons gaan met elke podcast, einde van die podcast gaan ons afsluit met 3. Nee, 3. 3. Lewensadvies wat ons vir die community kan gee. Okay, vat dit, los dit. Dink wat julle wil. Jy Soos gaan 'n eers kondoom. die keer, want ek het die hele tyd eers. Hierdie life advice is soos 'n kondoom. Jy kan dit of gebruik of nie. Wys om dit te gebruik. Okay. Alright. Anywho. So moet ek al drie myne gooi en dan gooi jy al drie joune? Of gaan Ja, ons kap ons sommer so. Okay. Nommer 1. Lewe soos om 'n foon te soek. Meeste van die tyd is dit in jou hand. Ah. Ah. Right. Okay. Daar is nog ons raak. Hier is vir die dames. Dames, onthou as 'n man sê of as jou man sê hy gaan dit regmaak, is daar geen punt om op hom te skree elke 6 maande nie. Like, come on. Ja, dit sal gedoen word. Sometime. Hoor jy, as ons hier klaar is, nê? Lees vir my vrou. Okay, ek sal. Van daai klein jy dalk vir my Foksterrier in die huis. Bulletproof shield hier. Anyway, die laaste een is, en hierdie is die diepste een van almal. Moet nooit die bal lek nie. Flush dit eerder soos normale mense. Ah. Kyk, Nee, lekker. Okay, kom ek gooi my drie. Ek nou nie so diep is soos hy nie. Moet vinnig praat, ek moet Myne is, jy moet wat? pee. Is hy goed? Mhm. Okay. Yes, jy was daas. Okay, kom ek begin. Luister. Moet nooit beklei met dom mense nie. Kom. Hulle trek jou af na hulle vlak toe en wen uit ondervinding uit. Oeh. Gebruik eerder daai tyd om vir jou brandewyntjie te gooi. Oeh. Hæ? Jou lekker. Hæ? Hæ? Okay. As jy ooit gedink het jy's belangrik, nee. Onthou, selfs jou Wi-Fi disconnect as jy te ver is. Oeh. Verhoudings werk basies dieselfde. Bly binne bereik van jou bly binne bereik of jy gaan buffer. Oeh. Okay, my laaste een. Hierdie is die belangrikste een van alles en hierdie geld vir jou. Vir jou. My ou mattie. Nou gaan hy nou iets sê van Pornhub, ek sweer. Nee. Moet nooit. Nee. As jy dronk is, vir iemand 'n WhatsApp stuur nie. Okay. Dis soos om jou eie ondersoek boodskap uit te stuur. Jy kan dit nooit ongedaan laat nie. Ah, is waar. Dit wat jy sê bly. Okay. So sit eerder jou foon op airplane mode en jou trots in safety mode. Jou trots. O, my trots. Nie jou tros nie. Ek Jou hoor trots. tros. Nee, en sit eerder jou trots in safety mode. Oh yes, ja. Okay. Julle, hoop julle het dit geniet. Dit was baie Dit was lekker. funny. Tot volgende keer, guys. Like en subscribe. En as jy nie Asseblief. subscribe nie, kom haal ek jou by jou huis. Ek weet nie waar jy bly nie, Met maar hierdie okay. kanonne. Okay. Anyway, Uit. okay, bye. I love you, bye. Love you. Love you. Bye. Bye.